vir die wedstryd na hierdie een tans besig as ons eerste deelname. En dit is tussen Kerel en Fuchs rust. Sal die kapteine van daardie twee spelle onder 17 asseblief halftyd hier by die tegniese. Mens kreeg Piet Retief en 10 liter geëpa.
hy sê luister Grant, jy kan miskien rugby speel, jy kan nie vir dit skop. Graag ons wou sien. Die met die spanne die beste support. Thank you.
It's official. Piet Retief is through to the final.